Hulle het oor die see gekom. Die wit man, die wit vrou van hierdie land. Van ver, ver lande het hulle gekom waar almal blank was. Hulle het dieselfde voorkoms gehad, alhoewel hulle verskillende tale gepraat het. 3 klein skepies in die woeste golwe van Cabo Tormentoso, Stormkaap. 3 klein skepies wat in sy rym gedra het, die steggies, die belpies, ja, die wiegie van 'n nuwe volk wat gebore moes word. 6 April 1652. Die dromedaris, die reiger en goede hoop, lê voor anker in die baai, vandag Tafelbaai genoem. Koopman Johan Antonis van Riebeek en 90 Nederlanders stap aan wal. Hulle is in diens van die Hollandse Oos-Indiese Kompanie, beheer deur die Here 17. En die opdrag is dat hulle ververskingspos aan die Kaap moet kom stig vir hulle skepe wat om die Kaap vaar na hulle handelsvennote elders. Die Here 17 wil hulle geldsakke vul, maar in die hemele is daar 'n Elohim raadsplan wat vervul gaan word. Die stigting van sy geliefde dogter, diskant die riviere van Kus, soos bekend gestel aan sy profete in sy aparte geskrifte. 'n Aparte volk begin wat oor meer as 3,5 eeue sy Via Dolorosa, sy pad van smarte gaan uitkap, om uiteindelik uitgesuig te word deur die roofvoëls van die hemel en oorhandig te word aan die wesens van die aarde, weens sy onkunde en ongehoorsaamheid. Maar uiteindelik sal kulmineer as die dogter van Sion, Jahwe sy toekomstige bruid, die diskant die riviere van Kus, afgesonder van die ander volke. Hulle aanbid nie soos die ander volke nie, en hulle wette is anders as die aardse wetboeke. Geagte volksgenote, verbondsbroers en susters, verbondsseuns en dogters, vergun my om op hierdie spesiale dag so kort as moontlik u boervolk se geskiedenis te skets. Want ons kinders word anders geleer. Geskiedenis is die stem van die volk, die gewete van jou volk. En 'n volk wat nie sy geskiedenis ken nie, is gewetenloos. Is 'n selfmoordvolk. Ja, selfs 'n moordenaarsvolk. En dan vir 'n wyle stil te staan, beseker dat die grootste gebeurtenisse op hierdie pad, want ons is so vreemd van wie ons is en waar ons vandaan kom. Want ons leef in die tyd van die groot leuen, in die tyd van die verskriklikste misleiding. En in die leuen en die misleiding is dit leiers wat die voortou geneem het. Politieke leiers, godsdienstleiers, of hoekundige leiers, medisyne, ja, omtrent by al die fasette van ons samelewing word ons mislei. 'n Karige begin 1657. 'n groepie kompanjeamptenare ontvang klein plasies van Jan van Riebeek. Hulle word vryburgers genoem. Hulle moet hul produkte lewer aan die kompanjie, maar hulle sou allermins vry wees. Hulle is verbied om hulle produkte aan mekaar of aan die verbygaande skepe te verkoop. Dit moes alleen aan die kompanjie verkoop word, teen hongersnoodpryse wat deur die kompanjie amptenare besluit is. Hulle kom in opstand en hulle word die vryburger verzetbeweging. Want Jan van Riebeek laat hulle dit wat hulle oorkla eenvoudig net afwater. Die vryburger word getuister deur moorddadige aanvalle van Hotten tot bendes. Eer toe Orlamse Harry se spul strandlopers en later deur ander groepe uit die binneland. Maar die Hottentot word omtrent uitgewis deur 3 pokke-epidemies waarop meer as 1600 Kaapenaars sterf.
Die oorblewene hottentotte voer rowers verstaan soos voorheen en sommiges gaan werk by die witman. Meeste vermeng met die slawe, ook boesmans en word onder andere die stamvader wat vandag die kleerling in die Khoisan genoem word. En nie uitgesluit Europese bloed nie. Die meeste bloedvermenging was die wegtrek van die latere bekende Griekwa-basters met 'n eie geskiedenis wat eindig in Griekwastad, die Handam en elders. Gouverneur Simon van der Stel moedig emigrasie aan. En hy poog vergeefs dat die vryburgers die Willeland in beweeg met veeboerdery. Tussen 1688 en 1700 land daar bykans 200 egenote families. Hulle vlug uit Frankryk nadat Lodewijk die 14de die edikt van Nantes geroep het. In die Roomse Hoerkerk miljoene protestante op die allerwreedste manier vermoor het. Hulle verhuis omdat hulle geloof in hulle nuwe vaderland wat uitleef sonder vervolging en inmenging. Maar die Babelgees sou altyd hulle geestelike pad versterk. Ook die Duitse ambasman wat ontsnap van die gevolge van die 30-jarige oorlog teen die Spanjaarde die arriveer. Hierdie immigrante word ook vryburgers waaruit aparte nasionalisme groei. Hulle word anders as diegene wat in die stede bly. Die egenoot in die Duitser word gedwing om Nederlander te word deur gedwonge integrasie. Slegs die Hollandse taal word aanvaar. 'n unieke boergroep wat saam ontbeer, saam groei, saam staan, ontwikkel. Hulle het 'n afkeer van die onbevoegde kompanje amptenary met hulle korrupsie. Hulle het geen politieke regte waar hulle woon in Stellenbosch, Groot-Drakensberg, die Parel en omgewing nie. Hierdie verzet word op die spits gedryf deur Simon van der Stel se opvolgerseun, Willem Adrian van der Stel, op sy plaas vergelegen. Willem Adrian lei 'n korrupte bewind saam met sy bandjies vir boeties. Die amptenare het saam bykans die helfte soveel grond as die vryburgers besit. Hulle produkte word eers aan die besoekende skepe en die kompanie verkoop. Hulle verkoop teen pryse wat hulle self vasgestel het. Van der Stel bou 'n pragtige woonhuis met buitegebou op vergelegen met kompanie geld, met kompanie boubenodigdhede en met kompanie arbeiders. Uit 61 morg onder wingerd. Hy produseer 'n kwart van die koringoes. Hy het 18.000 skape en meer as 1.000 beeste. En die Here 17 weet niks van hierdie amptenary se onwettige bedrywighede nie. Selfs die predikant Dominee Skelden was deel van hierdie partytjie. Die sekunde Elsevier rapporteer aan die gouverneur dat oor 3 of 4 jaar nie meer vryburgers aan die Kaap nodig sou wees nie. Die amptenary sou in staat wees om aan die maatskappy in die Kaap alles te voorsien. Die vryburger verzet beweging kom in opstand en hulle reageer, selfs fisies. Adam Tas is die leier, saam met Jacob van der Heiden en meer as 60 ander vryburgers, stel hulle 'n proteskrif op wat hulle op 'n skip na Batavië smokkel, sodat die Here 17 kan weet wat in die Kaap aangaan. Van der Stel neem kennis van hierdie geskrif en 'n autokratiese agterbakse riller speel hom in die Kaap af met Van der Stel as die hoofrolspeler. Die rebelle vryburgers word toegesluit weens hoogverraad en Adam Tas en Van der Heiden word alternatief selfs in die donker gat in die kasteel opgesluit. 'n plek waar die gevangene meestal sy doodvonnis verseël het. Hulle weier om aan Van der Stel en sy wetsmeelopers sy intimidasie toe te gee.
'n smerige verhaal speel af, maar hul stryd word met oorwinning bekroon. Die kompanjebasis ontslaan Willem van der Stel en sy amptenare kyk, selfs die predikant word teruggeroep en hulle word na Holland teruggeroep en die burgers is vrygespreek van die aanklagte en die politieke raad in die Kaap is beveel om die gevange burgers onmiddellik vry te laat. En die wynpag en die vleispag weer soos voorheen aan die vryburgers toe te ken. Die gouverneur se plaas moes in 4 dele opgedeel word en verkoop word. Daar is te min vroue. Nederlandse weesmeisies word ingevoer, maar te min en sommige blankes vermeng oor die kleurgrens. 'n ander liberale siening van gelykheid uit Europa oorgedra word afgedwing deur die Nederlander regering en daarna die Britse regering. Gouverneur J.A. de Mis bring met hom saam die Hollandse vrymesselary Smit. Hy dwing sy liberalisme af en beheer self die kerk. Die Kaap word in 1806 vir die tweede keer beset. Die Brit met hulle saam militêre horlosies en filantropiese liberale denkwyse. Vryburger word nou veeboer en beweeg al hoe meer ooswaarts. Hulle bots met die Boesmanplaag. Veewagters word vermoor. Boere word vermoor. Duisende beeste en skape en perde word geroof en selfs vermink. Plaashuise word afgebrand. Maar hulle word voelvry verklaar. En 'n verdelgingsoorlog teen hulle volk. Maar met sy trek kom die boer reeds voor 1780 in aanraking met die Khoisas wat uit die noorde getrek het en hulle bots by die visrivier aan die Ooskaap. In die distrikte van Graaf Reinet, Uitenhage, Somerset Oos, Tarka, Gramstad, Kraddock en Koolsberg ontstaan ernstige rassekonflik. Teen 1835 reeds 6 grensoorloë. Britse gouverneur besluit onsuksesvol om die visrivier as die oosgrensscheiding tussen grensboer en Khoisa vas te stel. Selfs forte word op die oewer van die rivier opgerig en die grens het soldate gepatrolleer. Dit is later ongedaan gemaak deur filantropiese liberale denke van die Brit. Dit maak die swartes 'n al hoe groter gevaar vir die grensboer. Die Brit wil alles verengels. En hy laai in 1820 die Britse settelaar op hulle skepe en hulle word in die Kaap en in die Suurveld en later in Natal gevestig. Die Brit bring met hulle saam hul taal, hul godsdienst, hulle humanisme, wat nie inpas by die boere, se kulturele gees nie. 'n derde wit volk ontstaan. Die Cape Dutch in die stad en die dorp, die Engelsman wat altyd loyaal in hulle vaderland sou bly, baie sou altyd dubbele burgerskap of toegang tot dubbele burgerskap behou. En dan die grensboer, wat hom al hoe meer en meer wil afsonder. Saam met die Brit het gekom die filantropiese sendelinge soos Van der Kemp en Reed, wat met hulle liberale neuse vir hulle Hottentots vroue uitgesnyf het. Ook filantropiese gouverneurs regeer met hulle liberale humanisme uit Engeland. Ja, die grensboer wat rassegelykheid verafskuw, kry te doen met hierdie filantropiese situasie en sy liberalisme en humanisme en hulle gelykheid tussen rasse. Die 1812 ordonnansie, die swarte ommegang, die grensboervrou staan in die beskuldigde bank en word verkleineer en beswadder. Aangespoor deur die sendlinge word hulle vals beskuldig dat hulle koois in swart is swak en sleg behandel het en mishandel het. Die grensboer is woedend. Hy is skeelvol, ook die slagtersnek-rebellie van 1815 teen die Britse bewind. 5 grensboere word by slagtersnek in die openbaar tereggestel. Die grensboere se gemoedere is in die rooi. Ordonnansie 50, die inboekstelsel en die passtelsel is afgeskaf. Die gevolg ongecontroleerde rampokkerij, rondlopers en diefstal
Engels word as die enigste amptelike taal erken, die taal van die gehate vreemdeling. Die waardevermindering van die Engelse rukdollar verarm almal. 1834 die vrystelling van slawe. Duisende slawe word ontslaaf met katastrofiese gevolge. Katastrofiese arbeidsprobleme vir hulle base, nou sonder werkers. Die Britse regering wil net 1/3 van die slawe uitbetaal. En dan moet hulle die geld in Londen gaan haal. Die gevolg, die middelman het dit uitgebuit, sodat die slawe-eienaar slegs 'n fraksie van die opbrengs ontvang het. En dan Kersfees 1834. Meer as 10.000 Xhosas storm oor die grens en val boereplase aan. 456 plaashuise afgebrand. 350 gedeeltelik verwoes, 60 ossewaans gesteel of verwoes. 5.715 perde weggevoer. 112.000 beeste, 162.000 skape gesteel. Grensboere vlug na Gramstad. Groot paniek heers. 'n boerereaksiemag van 800 man met Andries Pretorius in bevel word deur Sir Benjamin de Urban opgekommandeer met beloftes van vergoeding en met behulp van Britse soldate word die Xhosas oor die Kei-rivier teruggedwing. 'n proses wat bykans 'n jaar geduur het voordat orde geskep is. Durban se beloftes aan die boere word misken. En self diere wat deur hulle eienaars geëien word deur Lord Glenelg, die minister van kolonies in Brittanje, ontken en verwerp. Alles moet vir veiling verkoop word. Om die oorlogskostes te delg. Die grensboer word as die aggressor en die onderdrukker gebrandmerk en die swartes die onskuldig is. Die Brit wys weer sy ware kleur en hulle trek. Hulle het genoeg gehad, plase en eiendomme word teen 'n appel en ei aan die spekulante verkoop. Hulle trek omdat hulle vry wil wees, omdat hulle in hulle gedra die vlug en die vryheid van die adelaar wat hulle ver boor die bergpieke van Kaapland sien sweef en liefkry het. Omdat hulle anders was as die Britse oorheersers, anders was as die swart moedbendes, anders gedink as die liberale Brit en sy sendeling, anders as die Kaapse Nederlander. Hulle is verarm en hulle is gefrustreerd. Dis nie die Afrikaner van die Kaap wat tevrede was met die Nederlandse regering en Britse oorheersers nie. Tevrede was om die Britse burger te bly onder haar majesteit, die koningin van Engeland en haar taal wat trek nie. Dis nie Afrikaner groot trek nie. Daar was nie Afrikaner groot trek leiers nie. Daar was boere trek leiers. Dis die boere wat groot trek, die koerant noem hulle reeds immigrante boere. Hulle identiteit is anders as die Cape Dutch, die Kaapse Nederlanders. Ja, selfs die praatdialek het verskil. Die Cape Dutch het hewige weerstand gebied omdat die trekkerboere hulle hande met die koloniale regering verbreek. Ook die kerk aan die Kaap veroordeel die volksverhuising. En die grensboer word selfs onder sensuur geplaas, 'n bedekte seun. Eens welvarende boere, oud en jonk, verlaat hulle plase, pak hulle nodigste besittings op logge kakebeen en ossehandjies. Hulle troppe vooruit gejaag na die onbekende wêreld waar vryheid wink. Meer as 10.000 boere verlaat hul plase, verlaat hulle geliefdes na 1834. Die eerste is reeds in 1832. 'n emigrasiegolf onbekend in die westerlingse geskiedenis. Die van Rensburg, die Trigards, die Potgieters, Marits, Uys, Landman, Rudolf en baie ander groepe trek oor die Oranje rivier. En dan oor die Vaalrivier en hulle kom in botsing met Silkaats en sy Matabele's. Twee klein trekkergroepies word onverhoeds aangeval
en 28 plus 25 voortrekker lyke lê op die Via Dolorosa van 'n volk. Barbaars vermoor, waans verwoes, vee weggevoer, gebreekte harte. Ontsnappers laat weet, die ander trekkers se inraas vegkop. 59 waans word laar getrek teen sulkaar. Die jonge poulkreer, hy is ook binne in die laar. Die impies word afgemaai, maar duisende beeste en skape word deur hulle weggevoer. Weerwraak met 200 man by Mosega, waar honderde matabelies val. 7000 beeste word aangekeer. Die Van Rensburg trek word in Junie 1836 in die noorde uitgemoor deur die Toknese. En Trigard se trek word deur malaria uitgewis, met slegs Karel Trigard, wat in Delagoa aankom. Pieter Retief sluit by die voortrekkers aan. En hy word gekies tot kommandant-generaal. En hy begin om vriendskapsverbonde met die swartes, swart kapteins en selfs met sulkaats te vorm. 'n aksie wat eintlik sy lewe en honderde trekleiers sy lewe sou eis. Retief is leier. Hy wil Natal toe. Hy wil met Dingaan gaan praat. Hy soek 'n hawe vir sy volk. Daar is 2 spalt onder die leiers. Nie almal gaan saam. Retief gaan onderhandel met Dingaan. Piet Eys en Potgieter besluit hulle wil eers met Dingaan met sulkaats gaan klaarspeel. En word gehelp deur Sarel Silje. Pieter Retief gaan praat met Dingaan en sendeling ouens staan by. Die boere moet sy gesteelde beeste by Sekondela gaan haal vir grondgebied. Sekondela skrik vir die boere se dreigende houding en hy oorhandig 700 beeste, ook 4 wapens. Nog trekkers sukkel teen die berg af. Sien net oorblysels van 'n Zulu skrikbewind, oud klipkrale. Retief verontagsaam, maar rit sy raad om slegs 3 man saam te neem met die gesteelde beeste. Max vertoon gaan gevaarlik wees, maar Retief wou juist dit doen. En van die beste perderyter boere gaan as vrywilligers saam. 70 boere op pad na Dingaan se beplande dode akker. Want Dingaan was nooit van plan om daardie grond vir die boere te gee nie. Inteendeel het reeds daardie grond by 2 geleenthede afgeteken aan die Brit en aan sendelinge. Sendeling Ouen wat naby Dingaanstad gebly het, help met die opstel van die traktaat wat deur beide partye onderteken word op 4 Februarie 1838. Die onbewoonde gebied tussen die Tugela en die Oomsum Gubu-riviere tot aan die Drakensberg en die see word aan die voortrekkers afgestaan as woongebied. Voordat die deputasie sy terugkeer word Retief genooi na afskeidsgeleentheid by Dingaanstad, waar 3 MP-regimente hulle trakteer op oorlogsdanse. Buite die hek hulle wapens agtergelaat, in opdrag van die despoot as eerbetoning. Dingaan het reeds geweet wat het Potgieter met sulkaats aangevang. Dingaan het reeds die nuus gekry wat die boere gedoen het met die Khoisas by die visrivier. En die Engelse man Werner het alreeds vir Dingaan gaan sê dat hierdie Retief gee niks om vir hoër prioriteite, niks om vir 'n koning nie. Want hulle die Britse koning in die gesig geskop en weggetrek. En Dingaan het kennis geneem en hy het geweet. En hy was bang dat dieselfde met hom gebeur. En dan skielik, Kulalane Abatagati, slaan dood die wit towenaars. Die 70 man word met rieme vasgebind en gesleep na Glomo Amabutu, asvoerkop, waar hulle liggame met knopkieries en assegaaie ontsiel word as asvoerkos. Oorleweringe vertel dat Pieter Retief eers moes aanskou hoe dat sy eie 12-jarige seun en die ander makkers ontsiel word, voordat hulle hom doodgemaak het. Daar word vertel dat sy hart
en van sy binnegoed uitgesny is terwyl hy lewendig was en op die pad van die voortrekkers gaan begrawe is. Intussen Gerrit Marit se waarskuwing dat die trekkers langs die klip in Boesmansrivier na die hooflaar moet terugkeer. Hy gaan selfs na die laars toe en hy gaan smeek hulle om terug te keer, want hy het nie 'n goeie gevoel gehad vir dit waarmee Retief besig was nie. Want Retief was uit verskeie oorde gewaarsku om nie te gaan nie. Gerrit Marit sterf 23 Oktober 1838. Een maand later daag Andries Pretorius op. Hy word gekies as kommandant-generaal. 469 man met 64 waantjies vertrek van Skiedrift op pad om Dungaan te gaan straf. Intussen het Dungaan bloed geryk. En hy gee opdrag dat die wyfie voël op haar nes gedood moet word. Dan skielik in die nag duisende moordlustige Zulu-krygers val die onvoorbereide boeregroepies aan. Die bloedbad van 17 Februarie 1838 de Blaukrans in Wene. 282 trekker welpies sterf, 41 man, 56 vrouens, 185 kinders reed vermoor. Manne, vrouens en kinders word daar in die môre donkerte oorval en vermoor met 'n barbaarsheid waarvan 'n kuns gemaak is. 'n Gesig wat die sterkste manneharte laat krepeer het. Suigelinge aan moederborste vasgepeng en deurboor. Babakoppies teen wawiele verbrysel. Vroue se borste afgesny, die liggame afgryslik vermink. Met lykies van kindertjies teen die bloedige bors vasgedruk. Bloed tap uit die kakebeenwaantjies, waarbinne swanger vroue met ongebore babas, tragiese verhale wat daardie nag gebeur het, bly steeds 'n hartsweer by die boervolk. Tot vandag toe, 'n barbaarsheid wat nooit uit die programmering van die swart ras sou ontsnap nie. Vandag geïgnoreer deur die boer se haters wêreldwyd en selfs in sy midde. En hulle begrawe hulle geliefdes, hul mans, hul vrouens, hul kinders. Die boere pad plavei met kinderlykies, moedertrane en boere verdriet vir die toekomsvolk. Leiding het hulle voorouers in Europa geken en steeds hul Via Dolorosa op soek na vryheid. Saam met Retief se manne is honderde boere trekkers nie meer. Piet Uys en Andries Hendrik Potgieter verneem die verskriklike nuus en hulle wil weerwraak neem, maar hulle kan nie saam staan nie. Die een wil nie onder die ander se bevel staan nie. By Italië word Uys die Uysgroep in 'n hinderlaag gelok. Piet Uys, sy helde seun Dirkie en nog ander sterf. Die vlugkommando genoem, al is honderde Zulus gedood. Die boere is op pad van Skiedrift. En dan het danskraal praat hulle die eerste keer met hulle hemelse Vader op aandrang van Andries Pretorius. Hulle bid saam. En Sarel Silje pleit by die Almagtige en hy smeek 'n kontrak af. Almagtige Vader, die oormag is te groot. Ons kan nie wen sonder u hulp nie. Ons bind ons vas. Ons bind ons aan u vas. Ons bind ons nageslag aan u vas. Ons bind ons toekoms aan u vas. Laat ons tog nou wen. Ons kinders en ons nageslag behoort aan u. Ons volk gaan u volk bly tot in die verte geslagte. U volkshuis. En hulle beloof hierdie wen sal 'n dankdag wees
tot sy eer tot in die verte geslagte, en ons sal ons kinders so leer die toekoms in. Dit sal 'n dankdag tot u eer wees, en u as u die vyand in ons hand gee. Ons sal hierdie dag as 'n Sabbat aan u gedenk. En in die groot plek sit die koning. Tel sy beeste een vir een, soos hulle aangestap kom kraal toe. Alles rustig om hom heen. Maar het lewe op die heuwels van groen van Zululand. Want die groot woord gaan die land deur en die oproepvure brand. In gelid baseer die impies, vorm die oskop halwe maan, soos van oud die Amatsaka, om die grootstad van Dingaan. Witte, swarte, rooie skilde, elke regiment apart, regs die garde van die koning leeuvel skild en leeuhart, langs die jonger veerbosdraers, ligvoets loop hulle en geswind dat die Sakabula-vere, heen en weer swaai in die wind, soos die donder op die berge, trommel as 'n gaai op skild, klink by Jete 10.000 mannestemme, sterk en wild. Dingaan in sy stad, Nkulunkulu. Dingaan sit en wag op sy hoofman wat moet kom, Tabula Mansi. Buite sit en wag, Tambusa en Klede, die bestes uit sy kraal. In sy gedagtes, die uitwissing van die trekkerboer, die wit tovenaar. En dan verskyn veldheer Tabula Mansi, buig eerbiedig voor die koning. Huil u grote olifant, berg van sterkte, leeuw van vuurheid, tier wat doodspring in die nag, van die berge tot die seevlak. Onbetwis strek jou gesag, van die swarte Umfolosi tot waar Umsinkulu vloei, het jou impies al die nasies, elke vyand uitgeroei. Ons as 'n gaai roes van stil hê, vra vete om te breek. Ongeduldig wag jou kinders. Wat is jou bevele? Spreek. Tabula Mansi rapporteer aan sy koning, Ginter aan die ooms en Jatti, so word my getrou berig, staan die Amabula laar teen die groot pek selfgerig. Dingaan beveel, delgel uit soos het wilde honde. Maak die asvoels vet en dik. Daar die swarte rawe feesvuur, gee hul oë om uit te pik. Dinges waai jou, Dine Zulu laat geen enkele lewendag. Dink aan Floma Amabutu en Retiefse 70. Met voldoening oor die koning sy getrouwe sal heer, trots aanskou hy die ontplooiing van sy onverwinbare leer. En later as die sterre vonkel, sluip hulle snel oor berg en dal, wisse dood wat nachtlik oprig, luidloos soos 'n blaar wat val. Wat A.G. Visser hier vir ons wil sê, dat die trekkers hier te doen gehad het met die beste militaire swart krijgmag destyds in Afrika. En op 15 Desember trek die trekker deur 'n sytak van die Buffelsrivier deur die Nkome rivier. Toe kondig baas verkender, Hansdonk te lange aan. Hulle is hier. Hulle kom in hulle duisende. Hulle wemel oor die rande, hulle is 2 uur te perd hier vandaan af. Hulle kom vannacht nog. Hulle kom om dood te maak. Die kommando was reeds deur die rivier. 'n wonder oomling van die trekker welp sy Olohei wys aan Victorius en de lange die strategiese plek vir hulle laai. Beskerm die rivier aan die een kant en 'n diepstoot reghoekig met 'n seekoei gat aan die ander kante. Die Almagtige het die tyd, die oomblik en die plek gekies. Sy seondogter het gevra. Hy het haar hulp geroep gehoor. Hy het geluister. Die posisie van die laar sou die Zulus dwing om in 'n nou gang aan te val. Die gevreesde oskop halwe maan sou nie werk nie. Gods laar was beskerm met die seekoei gat, die sloot en die rivier. En dit sou donker maan wees. Die volgende aand volmaan. Die regte oomblik op die regte plek. Hier sien hier in die hand van die Allerhoogste boervolk. En daar op hulle trek en hier op die walle van die Nkome rivier praat hulle met hulle skepper. 7 dae lank nou praat hulle met hulle skepper in Sarelselje
op die kanonbaan, pleit hy 'n gebedsbelofte af. Anders as die hemele is hierdie manne onbewus van hulle werklike herkoms. Sy dogter, die dogter van Sion. Hulle bid nie vir 'n versoeningsdag nie, waar swart, wit en bruin saam vakansie hou en handjies vashou en saam kuier nie. Hoe weerloos is hulle in die duisternis teen hierdie duisende wat op die laar afpyl. Ag Vader, daar sak jy mis nou op die laar toe. Wat gaan beteken dat die kruit gaan nat word en ons nie eers sal kan vuur nie. En al het hulle gebid, nogtans die vrees en steeds bly hulle bid die ontsettende vrees in die nag. Hoe kan ons toch wen as hulle nou aanval? Gaan ons ooit weer ons geliefde sien? Was alles te vergeefs? Was ons trek te vergeefs? Was ons hartseer en trane vergeefs? Was ons ongehoorsaam aan U? Buite hoor hulle die geskuifel van duisende voete in die nag, vlak by die laar. Mededogterkinders, hoor die geskuifel van duisende voete buite die laar, stil sonder praat. Gereed om uit te moer. Af en toe is sagte gebrom. Hoor hoe klik assegaai teen assegaai in die mistige nag. Anders Pretorius het opdrag gegee dat die sweeptokke met kerslanterns uit die waans na buite gehang word. Heen en weer waai die liggies in die misboek aan die weerlose laartjie, daar op die walle van die rivier. Later sou Zulu oorlewinge vertel van baie lewende wesens wat in die misbokant die laar gewandel het. Nog 'n oorlewing vertel dat die boere lieg. Daar was reuse met groot skildvelle bokant die laar, wat die assegaaie sou wegkeer as hulle sou aanval. En hulle het ook geweet dat die kruit sou nat word en die volgende oggend nutteloos sou wees. In die oggend toe die dag breek, 'n grootse wonderwerk. Die mis het verdwyn. Ons weet mos dat die son die mis eers moet wegbrand, maar dit is 'n skoon, helder wonderwerk. Die mis is weg. Toe sit hulle daar in hulle duisende, die Zulu-impi-regimente rye op rye, die slagordes opgestel vir die groot moord, soos wat sake hulle geleer het. Beskaam hulle 60 tree van die laar af sit hulle in wag, in stilte. 'n doodsverachtende gesig. En toe die Zulu storm, monde wyd oopgerek, doodsverachtend, bloedstol kreet oor die vlaktes, as 'n gaai op skuld, die trommel daarvan. Duisende demone dig by die laar. Liggame wat blader spring om te vernietig en te moor. Agter duisende wat voete stamp in die voorste veerbosdraers aanmoedig. Maar dit is Andries Pretorius wat die teken gee. Die vuur uit die waadtente, die vuur uit die laar, die vuur uit die snaphemme is so fel, dat die totale omgewing donker word van die kruitrook. En paaie boor Griekiese kanonballe teen die aanvallende massas. Weer en weer val hulle aan en die lyke hoop op. Hulle kom nie binne 50 tree van die laar nie. Die oskop halwe maan werk nie. Daar is nie plek vir die horings om die laar te omsingel nie. Hulle almagtige skepper het die terrein vir hulle uitgesoek. 'n Doodsakker vir die vyand. Teen middeldag was die slag gelewer, 'n wil dooies lê om die laar. Gebonde Zulus sukkel deur die rivier, as besluit op die oop vlakte aan die ooste kant. Okalu, Lamatambu, bult van doodsbeendere. Die rivier is bloed gekleur, Zulu bloed, bloedrivier. Meer as 3000 lyke lê om die laar versprei. Die strafkommando is nou die wenkommando. Daardie aand prys den Heer met blye galmen uit die waalaar op die wal. Natal is nou voortrekkerland, maar die Brit het weer sy gesig kom wys en het reeds voor die slag Port Natal geannexeer. Die Brit wil sien dat die probleme tussen Ngaan en die boer iets van die verlede is. Andries Pretorius help Mpande om Zulu koning te word. Ngaan word verslaan en verjaag
'n vlug met 100 impies na 'n ander stam om daar vermoor te word. En bande weet duidelik wat die boer se grond is, waar die boer se grond is. En gouverneur Napier ontvaar dit so en die nuwe boere onafhanklikheid van Natalia word erken. Maar weer ontken, toe Zulus weer vee stuur en Pretoria met 'n kommando gesteelde vee gaan opeis en 'n klomp Zulus doodgeskiet word. Selfs die nuwe Volksraad is ontstel hieroor ten spyte van die feit dat hulle Pretoria en sy kommando gestuur het. Dit is onaanvaar vir die Brit. Napier stuur het Britse taakmag om Natal met geweld te annexeer. Maar die burgerkommando oorweldig die Brit en hul kamp is onder beleg. En die Engelsman Richard King, die King spring vrywillig op sy perd en jaag in 10 dae die 100 kilometer na Gramstad. En Napier kry die boodskap. Hy stuur 'n skip met troepe. Dis onverwags. Die boere moet kommando gee oor in die boeregrond. Is weer in Britse hande, weer Britse gebied in 1842. Weer pak die trekkers op en trek oor die Drakensberge na die Hoëveld. Die King sy helder rit wat die boer stuur na 2 boererepublieke waar hy sy rol moet speel. Weg van die haat en verraad van die Brit en sy setlaars. Met die ondertekening van die konvensies van Sandrivier en Bloemfontein word die Britse agtervolging gestaak en die boer kry sy 2 republieke. 'n verwesentlike ideaal. 2 onafhanklike boererepublieke is die wenprys wat internasionaal erken is. Die boervolk is 'n erkende volk met hulle eie republieke, boererepublieke, nie Afrikaner republieke nie, die Oranje Vrystaat en die Suid-Afrikaanse Republiek. Maar die Brit verskyn weer toe goud en diamante ontdek word. Reeds het geheime organisasies al gruwels beplan. Sir Theophilus Shepstone verbreek die Sandrivier Konvensie van 1852 en hy annexeer die ZAR met slegs 25 berede soldate. Op 12 April 1877, onverstaanbaar. Die boervolk besluit om die Britse juk af te gooi en president Paul Creer kommandeer sy boervolk op by Paardekraal en bykans 8000 boere verenig en herbevestig die belofte van 1838. Die boere pak klippe by Paardekraal soos Joshua by die Jordaanrivier. Die Eerste Vryheidsoorlog, die boere verslaan die Britte by die slag van Bronkhorstspruit, die slag van Lions Neck, die slag van Ingogo, ook bekend as die slag van Skynshoogte, en dan die slag van Amajuba. Die Brit is verneder. Sy dogter het gevra, maar Elohe het geluister. 1895, die Jameson agterpakse inval georkestreer deur Rhodes, eerste minister aan die Kaap, wat 'n verenigde Suid-Afrika begeer onder Britse bewind. En natuurlik moes sy volksraadlede onder andere Jan Hofmeyer en sy Cape Dutch van hierdie samenswering geweet het. Die inval word deur die boere gevnyk en Dr. Jameson en 260 van sy soldate eindig in die tronk. Jameson word die Britse held en word later deur die koningin tot ridder geslaan. 1899, die 3-jarige Anglo-Boereoorlog. Die Brit dwing die boere in 'n oorlog waar 20% geliefdes afskuwelik ontsiel word. Ja, die doodsengel moes siek en sat geword het, gewees het van sy verwoestingswerk. Nie net hy het die eerstgebore seun weggeneem nie, maar telke male die moeder, die dogters, selfs die hele kroos, ja, selfs die pappie op die slagveld. 'n hartseer verhaal, 'n moedelose trane verhaal waar die boervrou, seuns en dogters en boeresoldate op die ashoop van die wêreldgeskiedenis weggesmet is. 500.000 Britse troepe teen 50.000 boerekrygers. Gekenmerk deur grootse heldedade, maar ook verraad en lafhartigheid. As ons antwoord op die vraag soek op hierdie tragedie, dan antwoord Paul Creer dit self later.
Hulle het nie soos by paardekraal by mekaar getrek en die gelofte bevestig en klippe gepak nie. Ja. Die Brit wen met sy verskroeide aardebeleid. In die strafkampe van Kitchener en Rothschild, waar duisende onskuldige vrouens en kinders die hoogste offer moes bring, weggevoer soos beeste in treintrokke, wil plaashuise afgebrand deur Engelse haat, toegesluit in strafkampe, hongersnood, siektes en selfs verkrachting, dade wat nooit ongestraf sal bly nie. 2 Anglo-Boere-oorloë, nie Anglo-Afrikaner-oorloë nie, gaan vra maar vir die Britse geskiedskrywers. 1910, die boervolk word teruggedwing na Unievolk genoem, die Afrikanervolk. Gedwing om deel te word van die Cape Dutch en die Britse settlers, wat die Brit gehelp het met perde, voedsel en ander hulp teen die boere gedurende die oorlog. Ons eer die Kaapse rebel wat om by die boervolk geskaar het en selfs die 4 peloton moes trotseer. Die Britse illuministe Mulder en Rhodes se plan het geslaag om die boervolk, die Cape Dutch en die Brit in dieselfde kamp te dryf, genoem die Afrikanervolk, wat eintlik sou lei tot 'n val. Die boervolk het die slagoffer geword van misleiding. Hy het sy volkskap gemanoeuvreer. Verstaan hoekom generaal Christian de Wet sy Mauser teen 'n klip verbrysel het met die ondertekening van die vrede van vereniging. Die boererepublieke word deel van die Unie van Suid-Afrika. Die boervolk staan weer uit die as op, maar verraad sou sy tol eis, ingemeng met geheime organisasies, subtiel. Inderdaad kan 'n volk sy dwaase, selfs die eersigtiges, onder hulle oorleef, maar nie verraad het sy binnekring. 'n Vyand voor die poorte is minder vrees aanjaend, want hy word uitgeken, en laat sy afvla openlik wapper. Doch die bewaaier beweeg vrylik tussen diegene binne die poorte, terwyl sy slingse fluisteringe deur die gangetjies reis en selfs in die regeringssetel self hoorbaar is. Want 'n verraaier verskyn nie as 'n verraaier nie, en hy praat die tone wat aan sy slagoffers wel bekend is. Sy aangesig en gewaad is soos hulle soen, en hy beroep hom op 'n soort gemeenheid wat dit diep in die harte van die volk verskuil lê. Hy ondergrawe die stutpilaar van 'n volk, sodat dit verkrummel en ineenstort. Hy vermurwe die volksiel totdat dit van alle weerstand beroof is. Ja, self van 'n moordenaar is minder te vrees. Lees ons dit wat Pieter Tief in sy manifest geskryf het, dat verraad nooit toegelaat sal word nie, en dat hulle aan die man gebring sal word, en dat hulle uit die sisteem vernietig sal word. Die konstitusionele pad van Suid-Afrika het min weerstand en afskuwelike leuns. Gekenmerk deur misleiding, korrupsie, haat en bedrog, verraad en hebsug van bepaalde persone wat hulle Afrikaners noem en genoem het. Ja, selfs moord en gruwels is gepleeg. Dr. Haai verwoord het in hulle pad gestaan en hy is vermoor. Daarna was dit maklik. Die Afrikaner kiesers is maklik mislei, hulle trou gesweer aan politieke partye en die se leiding. Anders as by die boervolk wat daar vir persoon gestem is, wat sy pligte kon dien. Politieke partye het die broeiplek geword van verraad en gruwels. Is die stemvee en die gruwel ingeboelie, is die Elohim van Bloedrivier, die Elohim van Israel en sy nageslag verraai. Die antichrist swartes het sy baas geword, met hulle voorvader gees God, wat selfs in 'n volkslied vereer word. Sy God het hy in 'n noodopkussie toegesluit, om te gebruik wanneer nodig, en steeds besef die wit man nie die gruwel wat hy opgerig het nie. Hy weet nie hoekom hy nou die sterk is,
en nie meer die kop nie. Nou, die nuwe bloedrivier is voor die deur. Die teenpool se impiese steeds Dingaan, veel groter as die mag by bloedrivier. Hierdie keer word Dingaan gerigsteen met groter demoniese magte, waar die saad van die slang agter die skerm sy hoofrol speel, met hulle geldvoorraad en media wat oorlog verklaar het, teen die witbrein in sy liggaam. Dingaan word gebruik vir hulle uitwissingsprogram. Ons is nou in die laaste pylvak. Dus daar steeds groepe wat hulle self klassifiseer as deel van die boervolk. Maar die boervolk is reeds besmet met die teenpoolse metodes. Verraad, tweespalt, valshede, verrotting. Daarom suiwering. Suiwering het reeds begin gebeur, nuwe volk is reeds 'n werklikheid. De Wiggie en Jan van Riebeek se skepies, die koms van die Hollander, die Duitser en die eggenoot, hul oorblyfsel het reeds laar begin trek, teen die teenpool in sy menigte. Hierdie Wiggie oorblyfsel is die dogter van Sion, soos geprofeteer, sy toekomstige bruid. Hierdie dogter woon reg oor die hele Suid-Afrika, besig met 'n geestelike trek. Sy trek weg van die sataniese liberalisme en humanisme, weg van die filosofie van vermenging, weg van die Baalpriesters se valskerke, weg van die noodlose binnengevegte en haat onder en binne die boervolk, weg van die verraad teen sy Elohim, weg van die Satanse geheime organisasies, na sy Elohim se laar van apartheid. Want dit is wat heiligheid beteken. Jy het aangekom by Gilgal, by die troosterklip die laar. Jy word genooi na die nuwe bloedrivierlaar, om pak weer klippe soos by paardekraal, soos in die tyd van Josua by die Jordaan, en sien en ervaar hoe Jericho se mure intuimel. Kom deel in die seën en nuwe gelofte deur die Hemelse Vader gedikteer. Nie met waansin, osse en gewere en kanonne nie, maar die Gilgallaar, die troostergeeslaar, verenig landswyd in hierdie laar met oorgawe en opregtheid, saam met die hemelse weermag, onvernietigbaar. Sy dogtersbruid is binne die laar. Geen wapen kan haar beskerm soos haar bruidegom nie. Die geveg kom vanuit die laar, en hy sal sy dogtersbruid lei en beskerm soos by Bloedrivier 180 jaar gelede. Weer 'n grootse wonderwerk. Daar is nog baie skape wat nie in hierdie laar is nie. Hulle is landwyd. Hulle is soekend, hulle is mislei. Ons moet hulle uit Babylon gaan help bevry. Hulle moet uit die gif byvelle onttrek word na die groen haver, na die geestelike waarhede, die hemelse spys. Ja, nuwe weiding is vir sy skape beskikbaar, 'n giflose weiveld, waar hulle kan gedei en hulle lammers veilig grootmaak. In sy geestelike laar, vir die wat wil luister en deelneem. Die slothoofstuk, geagte volksgenote, is die hemelse vertroosting. Sy dogtersbruid gaan rustig wy en neerlê. Jahwe sê, en al die volke van die aarde sal sien, dat die naam van Jahwe oor julle uitgeroep is. En hulle sal vir jou vrees, as ons luister na sy stem, en dit sorgvuldig doen. Amen.